Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende Sabbatskoolles. Vandag is ons lessie se naam Het jy my lief? Die geheeteksvers kom uit Johannes 21 vers 16. Hy vra hom: "Het jy my werklik lief? Pas my skape op." Die boodskap is dat ons God dien wanneer ons na mekaar omsien. Het iemand jou al ooit dieselfde vraag oor en oor gevra? Dalk het jy gedink, het hulle my antwoord nie die eerste keer gehoor nie? Jesus het dieselfde vraag 3 keer vir Petrus gevra. Petrus was rusteloos. Ek gaan visvang, het hy vir die ander disippels gesê. Hy sal homself ten minste met iets besig hou as hy visvang. 'n Hele tydjie het verloop sedert Jesus gekruisig is. Sedert sy opstanding het hy 2 maal aan hulle verskyn en dit was wonderlik om hom te sien en te weet dat hy leef. Jesus het nie na die feit dat Petrus hom 3 maal verraai het, verwys nie. Petrus was steeds baie verleë. Hy het hom vir sy optrede geskaam. Hy het vir God gevra om hom te vergewe. Hy kon egter net dink dat Jesus hom nie meer vertrou nie. Wat weet die ander disippels van hierdie aangeleentheid, het hy dalk gewonder. Het hulle geweet hoe jammer ek is? Van die ander disippels het besluit om saam met Petrus te gaan visvang. Dus het hulle net toe die son ondergaan in Petrus se boot geklim. Die wind het hulle baie gou oor die water laat vaar. Hulle was die hele nag uit, maar het niks gevang nie. Wat 'n vermorsing van 'n nag se werk, het Petrus waarskynlik gedink. Vroegoggend, net toe die son besig was om op te kom, het hulle sonder enige visse na die strand toe teruggekeer. Hulle het 'n man op die strand gesien staan terwyl hulle nader gekom het. Die man het uitgeroep: "Het julle vis gevang?" Die disippels het geantwoord: "Nee, niks nie." Die man het weer uitgeroep: "Gooi die net aan die regterkant van die skuit en julle sal kry." Miskien wou hulle die man net tevrede stel, of miskien wou hulle nog net eenmaal probeer. Wat die rede ook al mag wees, hulle het gedoen wat die man gesê het. Hulle nette was onmiddellik vol visse. Hulle kon die nette nie eers in die boot kry nie. Met eens het Johannes die man erken en na Petrus toe uitgeroep: "Dit is die Here!" Petrus was so bly om Jesus weer te sien. Die boot was baie naby aan die strand en Petrus het besluit om nie langer te wag nie. Hy het uit die boot gespring en deur die water na Jesus toe gehaas. Die ander het met die boot agterna gekom. Toe hulle die strand bereik, het hulle gesien dat Jesus vuur gemaak het. Hy was besig om vis vir ontbyt gaar te maak. Hulle het die vis en die brood baie geniet. Na ontbyt het Jesus na Petrus gedraai. "Het jy my waarlik lief, meer as hulle hier?" het hy gevra. Petrus het onmiddellik geantwoord: "Ja, Here, U weet dat ek U liefhet." Petrus het in Jesus se oë gekyk en saggies gesê: "Laat my lammers wei." Jesus het weer gevra: "Petrus, het jy my waarlik lief?" Petrus antwoord: "Ja, Here, U weet dat ek U liefhet." Jesus het geantwoord: "Pas my skape op." Jesus vra hom toe die derde keer: "Simon, seun van Jona, het jy my lief?" Petrus was nie seker wat hy moes dink nie. Miskien het hy gewonder of Jesus hom nie glo nie. Waarom het Jesus 3 keer gevra? Was dit omdat Petrus Jesus 3 keer verloon het? Petrus was seer gemaak dat Jesus hom 3 keer gevra het. Hy het met 'n swaar gemoed geantwoord: "Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet." Jesus sê toe vir hom: "Laat my skape wei." Eindelik het Jesus vir Petrus gesê: "Volg my." Petrus het besef dat Jesus hom vergewe het. Jesus wou steeds hê dat Petrus hom moet volg. Waarom het Jesus hierdie vraag oor die ander disippels aan Petrus gestel? Sodat hulle kon weet dat hy Petrus vergewe het. Jesus wou ook vir Petrus 'n les ten opsigte van geduld, simpatie en vergifnis leer. Petrus sou alles in die toekoms nodig kry. Hy het werk gehad om vir Jesus te doen. Hy sou vir die res van sy lewe na baie nuwe gelowiges in Jesus moes omsien en hulle lei.